wat as julle sien iemand se oë raak swak wat julle vermoed het dis dalk iets groter, soos 'n onderliggende ongediagnoseerde diabetes of iets wat fout is wat dalk dat die oë wat verswak net 'n simptoom is van iets groter. Nee, definitief. Ja, suiker is regtig een van die groot goed. So suiker laat regtig visie fluktueer. So dis soos hulle sien nou goed, nou sien hulle goed nie. As hulle suiker onstabiel is, bygesê. As hulle suiker onder beheer is, gebeur dit nou nie. Maar ja, nee, daai kan definitief so maak. Bloeddruk kan ons sien op die fundus agter baie kere. Ja, jy sien daar's 'n hele paar goedjies wat mens kan vroeg optel, kroniese goedjies wat ons kan maklik optel. Mense met cholesterol, onbehandelde cholesterol oor tyd, hulle begin weer hierdie wit ring voor op die oog te kry. So nee, daar's 'n hele paar goedjies wat ons kan optel wat eintlik sistemiese goeters is wat ons in die oog kan sien. Maar net ook bygesê, dis gewoonlik natuurlik onbehandelde langtermyn. Dan eers sal ons dit sien. So ons sal nou nie dit vroeg kan optel nie. Dit moet nou eers skade gedoen het aan die oog, as ek nou so kan sê, en dan sal ons dit kan raak sien. Weet jy van wetenskap? Dis atome wat skud en draai. Weet jy van